Oupa Uil was die volgende oggend vroeg by die plat klip en het gedink dat die boskinders daar met sterre in hulle oë gaan opdaag. Maar almal was so moeg van die vorige dag se geoefen met die skryf van die letters dat hulle skoon van Oupa Uil se groot verrassing vergeet het. Koning Louis Leeu het langs Oupa Uil kom staan en gevra watter letters hulle daardie dag gaan doen. Hy was ook lekker nuuskierig oor Oupa Uil se groot verrassing. Oupa Uil, ek weet jou verrassings is altyd baie lekker, so wat beplan jy vandag vir die kinders? Mag ek dalk saamkom? Ek wil baie graag sien wie van die klein goed genoeg talent het om eendag dalk ons volgende bosleiers te gaan wees, sê koning Louis. Oupa Uil het sommer groot geglimlag. Hy het geweet al die kindertjies gaan baie bly wees as hulle koning vandag saam met hulle gaan leer. En nou goed, studente, sê Oupa Uil. Wie kan vir my sê watter letters ons gister geleer het? Isie Eystervark se jong dogter Ili spring op en af op haar kort beentjies en sê met 'n klein stemmetjie: Oupa Uil, ons het gister die E, F, G, H letters geleer en ek het hulle almal baie mooi geoefen. My mamma sê Oupa Uil het haar ook geleer skryf. Toe wys sy vir my hoe om my skryfstokkie mooi vas te hou, sê Ili. Ag, kyk nou net, baie mooi Ili Eystervarkie. Ag, ek is baie trots op jou en hoe jou mamma Isie jou so mooi help. Julle doen so goed met hierdie alfabetklasse dat ek besluit het om julle op 'n uitstappie te neem. En koning Louis het besluit om saam te kom. Die kinders, koning Louis en Oupa Uil het in die pad gespring en eers by 'n groot ou boomstomp afgekom wat nie meer takke gehad het nie. Die son was so mooi groot in die lug. Wat is dit, Oupa Uil? Vra Charlie Cheetah Junior. My genade, Oupa Uil, sê koning Louis. Dis mos die ou bloekomboom wat deur die weerlig geslaan is. Net so, koning Louis. Hierdie groot boom was op 'n slag die grootste boom in die bos en ook waar my familie gebly het toe ek 'n klein uiltjie was. Oupa Uil het so ver kyk in sy oë gekry en al die goeie dinge onthou. Nou ja, Oupa Uil, ek neem aan die volgende letter wat ons kleingoed moet leer skryf is die letter I, sê koning Louis. Einste, sê Oupa Uil. Wie van julle weet hoe om die lettertjie I te skryf? Ali is so opgewonde, hy spring sommer op en af. Net so 'n lang beentjie van bo tot onder, maar ek dink dit is so maklik nie, sê Ali met 'n groot frons op sy voorkop. Die onderste deel van die lettertjie is die maklikste. Kyk, daar bo kan die boom, kan julle sien waar die son sit. Daar net bo kan die boom. Net so lyk die kolletjie van die letter I. Kyk hier op die grond, ek gaan dit vir julle teken. Almal het so mooi na Oupa Uil gekyk en dadelik hulle skryfstokkies uitgehaal om dit self te oefen. Die boskinders het die letter I mooi reg gekry en Oupa Uil was baie trots op hulle. 'n Paar minute later het al die kinders weer in die pad geval na die volgende plek waar hulle die volgende letter moes oefen. Toe hulle by die groot dam uitkom, hardloop die kinders om 'n bietjie water te drink. Onthou julle gister toe ek vir julle die letter F geleer het? Ek het gesê dit lyk soos Kami kameelperd se lang nek as hy 'n blaartjie aan 'n lae takkie eet. Vir die volgende letter, die letter J, gaan ons dieselfde nekkie van die kameelperd maak, maar die keer gaan ons dit omdraai, soos 'n handjie wat water skep. En dan net soos die son 'n kolletjie maak op die letter I, gaan die son nou ook 'n kolletjie maak bo die handjie van die letter J. Koning Louis het die boskindertjies mooi gehelp en gesien dat party van die diere die letters sommer vinnig skryf en dan lekker speel. Maar klein Kimmy krokodil het eenkant gesit. Toe stap koning Louis na haar toe. Sy vee vinnig haar groot trane van haar wangetjies af en probeer vir koning Louis glimlag. Hallo koning Louis, ek is Kimmy Krokodil. Ek is my ma en pa se jongste dogtertjie. Ek is jammer oor my boeties en dat hulle altyd so baie moeilikheid maak. Ek sê elke dag vir hulle ons moet soet wees en vir ons mamma en pappa luister, vertel Kimmy. Koning Louis steek sy hande in die lug en wys vir Kimmy om asem te haal. My aarde Kimmy, praat jy altyd so vinnig? Jy moet asemhaal, klein ding. Ek het ook 'n traan gesien wat jy afgevee het. Vertel vir koning Louis wat jou pla, Kimmy het diep asem gehaal en tussendeur die snikke begin praat. Ag koning Louis, hierdie klasse by oupa Eilo is vir my so vreeslik lekker, maar ek weet nie of hy vandag gesien het nie. Niemand wil langs my sit nie. Almal sit so ver weg en skrik elke keer as ek gaap. Ek verstaan nie, koning Louis. Wat is dan fout met my? Koning Louis sit sy hand op klein Kimmy se skouer en hy voel hoe sy hart sommer sag raak. Kimmy, het jy al gesien hoe skrikkerig die diere vir my is en my leeu familie? Elke keer as ek gaap, skrik almal vreeslik groot. Dis dieselfde met jou, Kimmy. Baie van die diere is baie bang vir leeu's en ook vir krokodille. Ons moet baie versigtig wees met ons maats en geliefdes, want ons is baie sterk, Kimmy. Kimmy se oogies raak groot en besef wat koning Louis sê. Is hulle dan bang vir my? Vra Kimmy. Maar ek het dan niks eers gedoen nie. Wat moet ek nou doen, koning Louis? Hoe wys ek dat ek nie gevaarlik is nie? Vra Kimmy. Ek het 'n plan, sê koning Louis en maak al die kindertjies bymekaar. Kinders, vir die volgende letter gaan Kimmy Krokodil vir ons wys hoe groot sy haar mond kan oopmaak. Kimmy skrik so groot dat haar mondjie sommer van self oopgaan. Die boskindertjies skrik hulle amper gedaan. Kimmy glimlag skaam. Koning Louis praat verder. Kyk nou mooi. Hierdie letter is die letter K of K. Ons teken eers 'n lang streepie van bo tot onder. En dan maak ons Kimmy se groot oop mond aan die regterkant van die streepie. So, koning Louis teken die letter K mooi op die grond voor die kindertjies en almal begin dit dadelik oefen. Oupa Uil het met trots na al die boskindertjies gekyk en besef dit raak laat en dat almal begin moeg raak. Nou goed, boskinders, nou vir die laaste letter vir die dag. En raai wat? Dit is seker die maklikste een, sê oupa Uil. Hy neem sy stok en teken net so 'n streepie van bo tot onder. En dit is dit. Dit is die letter L of L. Is dit al, oupa Uil? Vra Ili, weer met 'n frons op haar gesiggie. Dit is al, Ili, sê oupa Uil, en kan sien die kinders is sommer baie verlig. Mooi julle, sit nou neer julle skryfstokkies en dan onthou ons watter letters ons vandag geleer het, sê koning Louis. Kimmy se hand is heel eerste op. I, J, K en L. Eers die I wat in die boom is met die son bo-op. Dan die J, die handjie wat water drink, en die letter K het 'n reguit streepie en dan kom my groot oop mond aan die regterkant. En die laaste een is die letter I. Hy is net 'n reguit streepie van bo tot onder. Baie goed, Kimmy, sê oupa Uil. Nou môre gaan ons aan met die volgende letters by die groot plat klip. Gaan nou soet huis toe en gaan rus lekker julle. Ons is baie trots op julle almal. Leer om die klein letters van die alfabet te skryf saam met die boskinders. Stuur 'n boodskap aan die Storiekas op Facebook om die PDF werksboek aan te koop teen R100.